Goeiemôre en baie welkom by hierdie reeks van baba stimulasie onderwerpe wat aangebied word deur my Louise van Biljon, stigter van Kalri, maar ook gekwalifiseerde kinderkineticus. Ek hoop julle vind die onderwerpe baie interessant en dat julle ook dit julle sal bemagtig vir die pad vorentoe as gesin saam met hierdie nuwe klein ding. Baba stimulasie is baie complex, maar dit gebeur ook so baie vinnig, en hoe kleiner die, of hoe jonger die baba nog is, hoe vinniger gebeur die veranderings dagelijks. En dit is hoekom dit vir ons so opwindend is, om te weet waarin werk ons, zodat ons kan weet waarop om te begin focus. So as ons dan kyk hoe baba ontwikkeling plaasvind, dan kan ons sien dat die baba in totaliteit moet kan ontwikkel. Hulle moet kan beweeg, hulle moet kan gelukkig wees in die plekkie in hulle huisgesin, in hulle lewe vorentoe. Hulle moet gebalanseerd kan wees, gesond en ook net sommer lekker aktief. So ons moet hulle die kans gin om van daai doelwitte te kan bereik, om te kan beweeg, om te kan gelukkig wees, om te kan rus. Dit is dan belangrik dat ons kyk wanneer in die dag om die baba te kan stimuleer. En dit wissel elke dag, want ons moet oplet hoe laat of wanneer is die kind wakker, gelukkig, oplettend. So direk na 'n voeding, wanneer hulle ontspanne en gelukkig is, is dalk 'n beter tyd as wanneer hulle al begin oorgestimuleerd raak of honger of moeg is. As ons dan kyk hoe lank ons 'n baba kan stimuleer, dan hang dit maar af van hoe hulle ook groei en ook of hulle na 'n diep slaap of 'n kort slaap was, maar dit is wel baie meer voordelig om het kort te doen, eerder as om te denk, dit is nou tyd vir stimulasie en een lang sessie in te sit. Ons moet altyd pas op vir oorstimulasie. Oorstimulasie maak 'n klein ding geïrriteerd, maak dat hulle minder kan slaap. So daar is tegnieke om 'n baba te stimuleer, maar daar is ook tegnieke om hulle te laat ontspan, en massering is byvoorbeeld een van hulle. Met massering kan ons dan kry dat hierdie klein ding se lyfie ontspan, maar ook dat mama en papa ontspan as gevolg van die endorfine wat uitgeskei word of vrygestel word binne in die volwassene self. Maar as ons ook kyk na risiko's, dan moet ons kyk dat daar stimulasiegoedjies wat ons gebruik nie verstikking kan veroorsaak of in die keeltjie kan vassit nie, en ons moet ook kyk dat die baba wat nog nie sterk spierbeheer het nie, hulle self nie beseer nie. Dit is byvoorbeeld soos om teen iets te stamp as hulle moeg is en omval, of byvoorbeeld as hulle ietsie omtrek wat swaar is en boop hulle kan val. So daar is verskeie goedjies waarna mens moet oplet in jou alledaagse lewe, maar ook in tydens baba stimulasie. Motivering vir elke klein ding is uniek en anders. Ons kan hulle opgewonde kry met ons stemtoon, ons kan hulle opgewonde kry deur saam te lag of ietsie snaaks te doen, maar dit raak eers gewoonlik belangrik soos wat hulle ouer raak. Die klein babietjies onder 3 maande is nog nie so ingesteld op al hierdie motivering nie, maar hulle is ingesteld op die emosies wat hulle ervaar. So, lag saam met hulle, lag vir hulle, lag vir mekaar, lag vir iets anders. Maar leer hulle dat daardie positiewe geluide lekker is en opwindend is. Goed, tegnieke is nie vir almal altyd dieselfde nie vir die volwassenes. Want ons sukkel om soos 'n baba te kommunikeer, maar dis nie te sê dat daar nie tegnieke is wat vir elkeen aanvaarbaar sal wees nie. So ons moet net opsies hê en dan moet elke persoonlikheid kyk wat pas by hulle en wat pas by die kind of wat pas by die scenario. Maar speelgoed is 'n baie interessante onderwerp tydens stimulasie, tydens speel. Want speelgoed kan jy gaan koop met 'n doel, of speelgoed kan jy gaan kry in jou huis met dit wat reeds daar is en net vir dit 'n nuwe doel gee. So 'n blokkie hoef nie net 'n blokkie te wees nie. 'N blokkie kan ook 'n karretjie wees. 'N klippie dieselfde. 'N pot in jou huis
is net zo lekker voor jou kind om je kos te maken als een klein speel goedkom bij stelletje wat jij gaan koop. Als men dan kijkt, dat speel moet soms spontaan wees, so baba moet tyd gun om enige speelding ook te ontdek en uit te toets, en dan moet ons soms vir hulle bedye, wat kan hulle anders doen met die speelding, maar tydens dit moet ons net altyd weer eens verseker dat dit veilig is. En dan kyk ons ook na, wat is die doelwit wat gestel word vir jou kind, soos wat hulle groei. Want dit verander elke 3 maande omtrent vir die kleingoed. 0 tot 3 maande is daar sekere doelwitte wat ons verwag. 3 tot 6, 6 tot 9 en dan raak het bietjie langer 9 tot 12, maar nie 12 tot 24 dan. En die doelwitte, mylpale, wat ons verwag, is gemiddeld vir elke kind diezelfde, maar uniek vir elke kind. Want partijkinders is bijvoorbeeld beter met spraak, gaan baie vroeger begin geluide en woordjies maak of sinsconstructies. Ander gaan bijvoorbeeld baie vinniger en verder een ding kan gooi. Of ander gaan vir jou kan goedjies op mekaar pak, een toringkie wat die begin is van ander vaardighede, of ander gaan vinnig begin stap of hardloop. So elke doelwit wat ons daar het, is uniek vir elke kind, maar daar is een gouwe draaitjie wat ons deur het alles moet kan intrek. As ons dan kyk weer net na hoe werk baba stimulasie, moet ons kyk na hoe werk die baba se wakker en gelukkige tye, maar ook hoe werk die gesin se beskikbare tye. En dan moet ons net weer dat dit baie beter is om kort te stimuleer, as om skuldig te voel, omdat jy nie 'n lang stimulasietyd kon insit nie. So babas ontwikkel van die brein, van die rugmurg af, na die kante toe, maar ook na bo of na onder van die spiere. En dit is waar ons dan die konsep en die begrip van groot spiere, dit is jou sterker spiere wat nader aan die middel van die lyf is, en jou fyn spiere wat dan verder weg is. Dit is soos jou vingers en jou toontjies, maar ook die oë of die mond is die fyner spiere. Nou, die baba se brein moet eers die paadjies vanaf die funksie, vanaf die brein, na die spiere toe uitkry en dit terugkry en vertrou en instruksies gee en dan so verder die senuweebane en die breinbane ontwikkel via in samenwerking met die spiere. En dit is waar dit dan so ongelooflik opwindend is om te weet hoe ons met beweging selfs die brein kan ontwikkel, of andersom ook hoe die brein kan ontwikkel en beweging kan verbeter. En dan kan die kind beter beplan en taakjies uitrig. So beweging en breinontwikkeling gaan altyd hand in hand. As ons dan verstaan dat die kind van die brein afwaarts na die spiere toe ontwikkel, na die kante toe, na die ander spiere toe, dan moet ons besef en verstaan dat die brein en die spiere die heeltyd met mekaar saamwerk. Maar daar is ook ander reflekse wat saamwerk en wat nodig is vir die kind om dan te kan oorleef en ander vaardighede te kan bemeester wat nie noodwendig daar is as gevolg van spierbeheer of as gevolg van breinfunksie. Dit is as gevolg van oorlewing. Uit die reflekse en daarna, maar ook daarmee saam ontwikkel ons dan mylpale. Dit is die verwagting wat ons op sekere ouderdomme het van loop en kruip en so aan. Ons verwag ook sekere vaardighede met die kind kan doen. Hy moet byvoorbeeld kan loop in 'n reguit rigting of hulle moet kan spring of hulle met 'n bal kan gooi. En dan kyk ons eers van hoe goed kan hulle hierdie vaardighede doen. So almal moet die vaardighede kan bemeester en die mylpale op 'n sekere ouderdom verwag ons hulle moet dit kan bereik. Hoe goed die kind dit agter doen is nie so belangrik as ons kyk na die gemiddelde kind se ontwikkeling nie, want dit is waar ons dan sportsterre kry of musikante wat beter is, mense wat goed met taal kommunikeer of wiskundig beter is. Daai vermoë
is dan uniek aan elke persoon. Maar om net gemiddeld gebalanceerd te ontwikkel, is dit belangrijk om te kyk na die volgorde van die reflexe wat wel daar is, die mylpale wat wel daar is, die vaardighede en vermoë kan ons vir elke kind ontwikkel deur te herhaal. Goed, so die reflexe kyk ons dan weer eens na, dit is goedjies soos, suig, gryp met die vingers, dit help ons om hulle later hulle kopbeheer beter te kan kry, loop op die tone, ons doen nie dit rarig baie nie, ons kyk nie dat dit daar is, want hier een klein babiekie te laat loop op hulle tone, sit baie gewig op die gewrigte wat nog nie sterk genoeg daarvoor is nie. As jy aan hulle wangetjie wryf, dan draai hulle spontaan hulle wang om dan te kan oorleef om melk te kan soek, of as jy hulle gesiggie afvee, gaan hulle baie keer hulle asem ophou en nie daarvan hou nie. So, sommige reflexe maak dan dat ons die kind kan kry om uit die oorlewing te gaan en spierbeheer te doen. En een waarop ek graag hierso fokus, is dan die een om ietsie wat in die hand is, te kan vasgryp. Dit is 'n baie interessante een, want hoe kleiner die kind is, kan hulle daai voorwerp byvoorbeeld vir 'n paar sekondes vashou met spierbeheer. En dan raak die spierbeheer moeg en die kind gaan weer terug na 'n reflex toe. En die spierbeheer en die reflex werk teen mekaar. En daai kind kan dan nie meer sy handjie oopmaak om die speelding te laat val nie. So hy raak huilerig, kan hulle self oor die kop slaan met 'n rattel, bloot omdat hulle nie in staat is om teen die reflex te kan gaan en die handjie oop te maak nie. Kom ons begin dan by die boonste deel van die lyfie, die kop en die nek, wat baie swaar is in verhouding met die res van die lyf. Die kop is baie swaar, maar die kop is ook baie groot en daai spiere in die nek moet dan baie vinnig ontwikkel om hierdie kop te kan beheer. So gravitasie maak dat die kop dan maklik net wil vorentoe val of agtertoe val wat 'n risiko is. Ons het nekbeheer dis dan nodig vir veiligheid. Om seker te maak hierdie kind beseer hulle self nie. Maar ons het dit ook nodig hoe nekbeheer om te kan ons kop draai in 'n rigting in vir wat ons wat die baba wil kan sien. So dit help dan dat hulle kan verder spontaan ondersoek en kyk wat gaan in die lewe rondom hulle aan. Dit help ook met die postuur, soos wat die nek dan versterk, volgende kyk ons dan na die bors en die romparia en die heupe en die belangrikste is eers dat die kind kan reg kry om teen gravitasie hulle kop dan reg op te kan hou. Dit het ook dan 'n effek later op balans en vestibulair, maar vir nou kyk ons eers net na die maklike van ja, kopbeheer en nekbeheer is belangrik om daai spiere daar rondom reg te kry. As ons dan verder kyk, is dit ook 'n vereiste dat kinders eers hulle nekspiere moet kan reg ophou en beheer daaroor kan hê veral oor die sit postuur voordat hulle regtig wil vaste kossies begin bekendstel aan kinders en dit is daaroor sodat die spysverteringsstelsel in 'n reguit lyn kan wees en dat ons weet al die spiere is in plek om die postuur reg te hou vir daardie eet. Maar in die klein kindjie is dit die begin van die groot spiere se ontwikkeling. So hulle grootste uitdaging is om teen gravitasie te kan gaan en dan is dit ook as dat hulle kan observeer vir wat verder om hulle aangaan as hulle self hulle nekkie kan begin draai en kan verder kyk, volg, maar ook verder kan veilig wees. Dit is altyd handig om 'n paar voorstelle vir stimulasie te kan ontvang. So ek wil graag vir julle dan 'n paar sulke wenke gee. Dit is beweeg 'n voorwerp wat sterk kontras het voor jou kind. Omtrent so armlengte voor jou kind se gesiggie, dat hulle dit met hulle oogies kan raak sien en kyk of hulle net vir 'n paar sekondes, een of twee,
sekondes as jy gelukkig is, die voorwerp probeer volg. Ons begin aan die een kant van die gesiggie, so is eers net aan die linkerkant en dan net later aan die rechterkant. Maar jonger as 1 maand is het vooral makkelijker voor een baba om zwart en wit contrastgoedjes te kan volg. Dit is ook hoekom mamas dan baie keer hulle gezichten oopmaak van hare, zodat die baba die gezicht beter kan zien teen ander achtergrond, als die haarkleur en die gezichtkleur baie dieselfde is. Een volgende voorbeeld is ook om tummy time of magie speel activiteiten vir hulle te kan gee. Terwyl jy tummy time doen, wees by jou kind, want dit is baie keer vir hulle nie lekker nie, so sit daar, lê plat, gesels, maak oogkontak, wryf op die grond, maar weer eens nie baie lank nie, en kyk of jou kind die vermoë het om haar gesiggie, haar wang, net bietjie van die grond af op te lig. Een volgende voorstel is om die baba oor die arm te dra met hulle ruggie teen jou maag, en dat hulle dan uitkyk vorentoe. In hierdie posisie hoef ons nie die kop dan vast te hou en te ondersteun as daar nog nie nekbeheer is nie, want die gesiggie hang spontaan af ondertoe en die gevaar vir besering is nie groot nie, maar die kind kan dan hulle gesiggie self optel teen gravitasie en bietjie kyk en as die nekkie moeg raak, hang hulle weer vorentoe. Om dit makkeliker te maak, trek die baba in 'n posisie sodat die koppie bietjie meer geondersteun is deur die arm en dat hulle nie so ver afhang as gevolg van gravitasie nie. En dan 'n laaste een is die grypreflex. En dit is as jou baba op haar ruggie lê, sit jou duime in haar handjie en sy sal van spontaan self 'n vuisie gryp om jou duim en gebruik jou vingers dan die res van jou handse vingers om die voorarmpie net saggies te squeeze en die skouertjies inwaarts te druk. Dit help die spiere om dan in 'n versterkte posisie in te gaan, maar dit help ook die beenderre van die arms en die skouers om in 'n vasknyp posisie in te gaan en dit knyp basies die koppie vas om die koppie dan saam met die res van die lyfie te kan oplig. Sodra 'n baba se nek dan spontaan swaarder raak en die kop afhang, moet jy weer die baba laat terugsak en ontspan, of sodra die armpie spontaan reguit gaan, ontspan ons eers, want dan is die spiere te moeg. Hierdie is wel 'n gevorderde oefening, maar soos wat hulle ouer raak, kry hulle dit makliker reg, en dit versterk sommer ook die spiere en maak jy optel en jy dra die hele tyd dan baie makliker. Ek hoop en vertrou dat hierdie vir julle baie interessant was en dat julle ook uitsien na die volgende onderwerpe wat aangebied sal word. Ek glo dat dit vir julle hulpmiddels en tegnieke gee om in julle unieke situasie as gesin en as baba en ouer te kan funksioneer en ook optimaal dan die tyd saam te geniet, maar ook om die regte bewegings te doen om stimulasie te verbeter. Kyk gerus uit na die volgende tema, wat meer oor oogspierontwikkeling sal gaan, as ook verder in die reeks praat ons oor mylpale, soos skryp, loop, praat, en watter vaardighede daarmee saamgaan, en hoe ons dan die groei en die stimulasie kan komplementeer. Groete en sien volgende keer!